Und me. Hallo! Hallo! Ik zal maar weer hier, so Frank en de plezier. Sorry, ik ben helemaal weggeraakt. Lyrisch. Ik heb baie van haar liedje gehou, soos Elsa en Henry vir jou sal sê. Ja. Ons kan getuig. Maar ik was nie die enigste nie. Ik was nie die enigste nie. Op YouTube het al 1,005,249 mense gekyk en nie toe gaan het 50 wees, want ek gaan op weer kyk. Hoor jy, maar hoe voel dit as, en in die ander video ook, hoe voel dit dat meer as 1 miljoen mense jou video al gekyk het? Ek weet, ek dink dit is iets wat mens kan beskryf nie. Ek is ongelooflik dankbaar vir elkeen wat al het gaan kyk het, maar dit voel half onwerklik vir my. Dit is massief. Nou, hoe lang het jy in hierdie nuwe album gewerk? Want ons praat vandag oor Hittegolf. Ja, dit is my nuwe album. Ek weet van die skryf af, deur na die proses toe in die studio, tot hy nou uiteindelik op die rakke is. Is seker maar so 4 tot 6 maande omtrent van skryf af, maar baie van die liedjies het ek al rukkie terug geskryf, so ons hou altyd die liedjies aan die inkant en dan kies mens die bestes nou maar vir die album op die einde van die dag uit 'n klomp uit, ja. Ons gaan net 'n bietjie oor die liedjies en so aan praat. Ek wil net weet hoe laat gaan slaap jy in die aande? Behalwe as jy nou so vroeg het oor 4:00. Ek sit hier miskien nuuskierig. Hoekom ons as jy routine en wanneer skryf jy? Ek dink voor 12:00 nie. Ek slaap baie. So is 'n nog uil. Maar ja, dan staan sy ook eers soos 12:00 op. Sy kry nog steeds al 12:00 slaap. Oh, maak sin. Ja, baie keer. Maar dis eintlik al waar die vraag heen gaan is om te sê wanneer skryf jy? Sal jy in die aand sit of is dit as jy op toer is of 'n naweek? Wat as jy nou of ry jy en sien 'n plaasdam en dink, "Hey, hier's 'n lied." Ek skryf liedjie oor die plaasdam. Ek weet dit hang maar af, dat ek skryf baie keer deur die dag, want ek gaan sit in die studio en dan sal ek daar sit en skryf meeste van die kere. En baie keer in die aande sal ek en ek rekord op die pad op my foon goeters as ek iets hoor of 'n wysie of 'n melodie kry in my kop. So dis nie net ons wat stemme hoor nie, Jorna. Dis eintlik heel normaal. Ja, is normaal ons stemme toe hoor. Ja. En ons weet dat jy 'n klomp van jou ma se songs geskryf. Doen jy nog steeds vir ander mense of fokus jy regtig meer op jou eie goed? Ag, ek skryf nog steeds vir my vir ander mense, meestal vir my ma en vir my broer. Ek weet sy is obviously, ons is nou besig om te werk aan nuwe materiaal vir hulle ook, so ek is besig om te skryf vir hulle. Hulle kies maar altyd, ons kies maar wat mooi sal pas by elkeen se styl van musiek. Maar vir nou, ek weet nie, ek fokus maar, ek sal baie graag saam met iemand anders wil skryf nog. En bietjie kyk of kan ek vir iemand anders iets skryf, maar vir nou is ek maar meestal vir myself en vir my ma en my broers, is 'n familie ding. Maar jy praat baie van die studio nie. Hoe is jy tegnies? Tegnies is jy goed, kan jy edit en knoppies druk en record en... Ja. So jy kan daai deel ook doen. Ja, baie gehelp self met hierdie album ook. Ek en Stash het produce aan die album. So ja, dit is my baie like. Ek love het om te gaan sit in die studio en om bietjie te eksperimenteer en bietjie nuwe klanke en goeders in te bring, ja. Great. Ons gaan net oor hierdie album hardloop. En dan Elsa ook 'n vraag. Okay. Nee, Elsa? Ja, absoluut. Is dit so beter as wat jy net mans in die ateljee is? Definitief. Ook 'n skoner geslag. Ja. Ons gesels met Franja Du Plessis oor haar nuwe album Hittegolf. Wie het jou make-up gedoen op hierdie album? Dit is rarig om te vra. My make-up is gedoen deur Candy Cane. Wow. Ja, as jy die CD uitgehaal het, noem sy kind Candy Cane? Nee, haar naam. Oor is iemand skapai. Haar regte is Marlies, maar ja, sy is onder die naam Candy Cane, is haar make-up en goed wat sy doen. Wel done. Ja. Waar het jy die rok gekoop? Dis eintlik 'n hempie daar. Oor is 'n hempie rok. Hulle droom is hierdie denim hempies wat eintlik moet deurgaan as 'n romp, maar dan voel ek heeltyd... Dan voel sy... Jy is in die mall net met jou hemp, jong. Die 12 liedjies, hoeveel het jy geskryf van hulle? Ek het allemaal geskryf. Allemaal? Soos die Engelse een? Girls Night. Ja, maar dis nie Engelse een, dis maar net... O, hy sê die titel is Engels. Van die dames aan, oké, jy praat van die dames aan, maar dat gaan baie formeel klink, ja, en ons praat van... Girls Night. Ja, soos die rechte Girls Night liedjie, meisies wat... So nou, ons gaan nou bietjie deur hulle hart loop, maar die balans tussen die lekker liedjies soos daai, en dan ook weer een diep lied soos Stad van Verlange. Ja, of so. Soos net die somer. Is dit een lekker rustige liedjie? Nee, dat is... Is dit een diep liedjie? Dit is een dans liedjie daai. Is dit een dans liedjie? Die album is nogal baie dans, maar ek dink daar is een goeie balans van bietjie
met tempo iets wat met die hart sal praat en dan iets wat lekker kan dans en waarop mens lekker kan kuier en so. As 'n mens die album met jou vorige een vergelyk, want ek meen die eerste een het baie baie goed gedoen. Die eerste een was gevul met baie liefdesong en songs en ook baie dieper verhale. Ja. Hoe vergelyk die tweede ene? Ek dink dit is maar dieselfde. Vir my persoonlik is hierdie album vir my beter as my eerste een, maar dis my opinie. Ek weet nie wat die mense se opinie is nie. Ek sal nou hoor as hulle die CD kry. Maar ek dink die balans is min of meer dieselfde. Dit het vir my gewerk, die eerste een het gewerk, of is dit die mense daarvan gehou, so die tweede een wou ons maar dieselfde balans kry. As 'n mens van jou gaan oplees 'n bietjie met van die artikels en goeters, dan sien 'n mens dat Franja die nuwe persoon is wat 'n groot rolmodel is vir jong mense. Sou jy sê dis nogal 'n groot verantwoordelikheid, sit dit baie druk op jou as kunstenaar? Kyk, dit is vir my 'n groot voorreg as mense kan opkyk na my. Maar dit sit tog al druk op 'n mens, want niemand is perfek nie en ek maak ook foute in my lewe en enigiemand maak foute. So, maar ek probeer ook tog om lig uit te straal en die beste lewe te lei wat ek kan en 'n voorbeeld te wees vir ander mense en positief te wees en ja, net om die lewe of goeie voorbeeld in die lewe te geniet. So, Ja, dit sit druk op my, maar dit is my voorreg. So ek is bly as ek mense kan inspireer of 'n rolmodel kan wees vir mense. Jy het nou vir ons verwys of vertel eerder hoe jy liedjies skryf en vir wie jy liedjies skryf. En dit jy gesê dis 'n familie ding. Maak dit makliker om te weet dat jou familie ook betrokke is in die bedryf? Dit maak dit definitief makliker. Kijk, ons gaan baie keer saam deur dinge. Ek dink en dit is lekker om iemand te hê wat presies verstaan hoe jy voel en wat die situasie, omdat hulle alself ook in die situasie was. So ek dink dit maak dit definitief makliker dat hulle ook doen wat ek doen en wat en ons almal doen wat vir ons lief is. Maar wat mense kan praat oor dinge wat met jou gebeur en hulle sal heeltemal verstaan want hulle is deur dieselfde. So ja, ek dink dit doen, dit maak dit makliker. Ek het gehoor jy vra van Margaret makliker. Toe dog ek dit is ook 'n liedjie. Makliker Margaret. Dis was hier nie. Kom ons kyk gaan hè. Ek sien weer terug by die liedjies. Ek en Elsa het altyd 'n bietjie onstabiele emosionele jaar, so lag tot jy huil. Ons kan nog as redelik relate met daai lied. Ja. Ons gaan so van 'n lag na huil toe. Waar gaan dit? Want ons het hom gespeel huis en dan wil ek dit te golf ook hoor. Lag tot jy huil is dit 'n feel good liedjie. So dit gaan oor daai wat jy so lag dat die trane rol oor jou wange. Ek het lag baie keer so en ek hou verskriklik van lag. So dis hoekom ek het geskryf het, want ek dink mense vat, ek weet daar's tye om my lewe ernstig op te vat en tye, en ek glo daar's tye wat jy nie alles so ernstig moet opvat nie, en dan moet die lewe moet geniet en lag vir simpel goed en vir jouself moet lag. En die woorde sê dans of niemand kyk nie en sing of niemand hoor nie. So dit is maar net, ja, is 'n feel good liedjie wat positiwiteit probeer, ja, wat ek glo uitstraal. Ons moet eintlik vir vra of sy vir ons van daai mengsel gebring het, wat sy in haar musiekvideo gebruik. Sy deel het so uit en dan voel almal dadelik beter. Dit is ook reg. Is ons nou wettig ook. Ja. Wat? Nee, ek beloof dit was dit. Ek beloof dit was dit. Nee, was dit dit. Jy wil vra oor die musiekvideo. Ek wil net vinnig praat oor die musiekvideo. Die konseptualisering van musiekvideo en goeters, wie help daarmee en hoe kan jy besluit op dit spesifiek? Ons het maar almal idees ingegooi van wat ons gedink het dit moet wees en toe op die ouene het Gerard van Rooyen die video gemaak. So, toe het hy gekom met die idee en toe het ons gesê, okay, as ons dit kan afboel, dan sal dit baie mooi uitkom, glo ons. En ja, ek dink alles het mooi in mekaar geval. Het was baie vinnig alles gebeur. Ja, maar en toe kom hy so uit op die ouene van die dag. Ek is nou teleurgesteld, want ek het 'n hele lysie van gunsteling goed, wat jy moes vinnig geantwoord het. Maar dis maar vir die volgende onderhoud, want ons tyd is op. Is ons tyd nou op? Ons tyd is op. Ek is so heel gunsteling. Ok, ek sal net een vraag. Okay. Vraag drie. Vraag paar. Gunsteling boyband. One Direction. Dat is goeie antwoord. En nog ene? Nee, ons tyd is op. Ok. Gunsteling coversong. Coversong, wat ek is met cover, ja. Op hierdie stadium, John Mayer se In The Blood. Dis baie mooi vir my. Cool. En dan moet jy sing I Need A Hero. En nog een. Nee, is dat. I Need A Hero. Ek het baie. Nee, baie dankie vir die kuier. Dis 'n groot plesier. Dankie vir julle. Dankie dat ek kom kuier by julle. En gaan koop vir hom nou of kry hom oor as waar jy hom kry, maar mag nie kopie nie.